Hallo julle en baie welkom terug by Ask for Girls. Dit is vir ons so lekker dat julle weer saam met ons ingeskakel het. Ek hoop elkeen van julle het 'n awesome naweek gehad. Hierdie week gaan ons bietjie kyk na leierskap en watter leierskapseienskappe ons as Christen meisies moet hê. Elkeen van ons as Christene is geroep en gekies om leiers te wees in God se koninkryk. Of jy nou die titel van 'n leier het of nie, jy is gekies en jy is geroep om 'n leier te wees. Ons moet begin om ons mindset en om ons perspektief van hierdie reg te begin kry dat ons nie dit sien as 'n las of ietsie wat ons moet doen nie, maar dat ons dit sien as 'n geleentheid om 'n invloed en 'n impak te hê op ander mense se lewens. Jy sien ons elkeen is geroep in al die aspekte en verskillende aspekte van ons lewens om 'n leier te wees. Of dit nou is by jou werk, by jou skool, tussen jou vriende, in jou familie, waar ook al jy is deur jou dag, God het jou daar spesifiek geplant met 'n spesifieke doel om 'n leier en 'n voorbeeld te wees vir die mense om jou. Ons moet elke oggend wanneer ons opstaan, vir God vra om ons te guide en om ons te help dat deur ons dag met elke persoon met wie ons in aanraking kom, dat ons 'n leier en 'n voorbeeld vir hulle sal wees. Ons moet vir God vra om ons karaktereienskappe te gee van 'n goeie leier. Want jy sien, leierskap gaan nie noodwendig oor die titel nie, dit gaan nie oor wat se status jy het nie, maar dit gaan oor wie jy is, wie jy as karakter is en wie jy is vir die mense om jou, wat 'n invloed jy het op die mense om jou. En baie keer sit ons as meisies en ons dink, okay, maar ek is nie goed genoeg nie, ek praat nie genoeg nie, ek het nie genoeg raad om te gee nie, ek weet nie wat om te doen as leier nie, ek is bang om op te staan, ek is bang, ek doen iets dalk verkeerd. Ons gaan vandag lees in Spreuke 3 vers 5 tot 6 en dit is een van my favorite verse in die Bybel. Dit sê, moenie dink jy weet altyd die beste nie. Begin eerder elke dag weer van vooraf om die Here lief te hê. Los tog al die slegte en verkeerde dinge. Vertel die Here alles waaroor jy dink en alles wat jy wil doen. Dan sal jy sien hoe hy jou help. So 'n lewenshouding sal jou baie gelukkig maak. En hierso sien ons dat as ons elke dag na God toe gaan, as ons elke oggend begin en net vir God net vertel wat ons wil doen, as ons hom net vertel wat ons vision en ons plan is, gaan hy ons help. Ons moenie altyd dink ons kan alles self doen nie. Ons moenie hierdie leierskap op ons eie hande vat nie, want ons gaan dan faal. Ons gaan dan foute maak en ons gaan dan mense dalk in die proses seermaak. Maar as ons dit doen in fokus met God, as ons dit doen in lyn met God se woord, gaan ons mense nader aan hom bring, want dis ons ultimate doel hier op aarde, om disippels van ander mense te maak. En al ons dit gaan regkry as ons in 'n leierskap posisie staan. As ons opstaan en net besluit om leiding te vat, om op te staan en te besluit, weet jy wat, ek gaan hierdie persoon help. Ek gaan hierdie persoon se hand vat en ons gaan saam journey. En ons gaan in hierdie week gaan ons bietjie na van ons leiers hierso by die jeug kyk en ek gaan bietjie interviews met hulle en vir hulle vra wat hulle perspektief oor leierskap is en watter dinge hulle al beleef het en hoe hulle leierskap hulle help om 'n geestelike voorbeeld vir ander mense te wees. Kom ons sluit die oor en bid ek vir ons saam. Here, dankie dat U ons alkeen geroep het, elke persoon wat hierdie video kyk, dat U ons geroep het met 'n spesifieke purpose om 'n leier te wees. Maak nie saak in watse aspek dit is van ons lewe, Here, dat ons in enige aspek 'n leier kan wees, of dit nou 'n mamma is wat hierdie kyk, of dit 'n sussie is, of dit iemand is wat dalk 'n groot vriendegroep het, of dit iemand is wat dalk net elke dag 'n alledaagse roetine by die werk het. Wie ook al hierdie video vandag kyk en wat ook al situasie hulle self invind, help hulle vandag om te besef dat hulle is anointed en hulle is geroep om leier vir U te wees. Help ons asseblief wanneer ons sukkel en wanneer ons seker is dat ons hierdie Spreuke 3 vers 5 tot 6 in ons harte sal inplant, dat ons al weet ons hoef dit nie alleen te doen nie en dat U ons sal guide in dit. Help ons asseblief om goeie voorbeeld en goeie leier vir die mense daar buite te wees. Ek bid dit in U naam alleen. Amen. Baie dankie dat jy weer ingeskakel het by ons vandag. Dit was vir ons so lekker om 'n bietjie net weer 'n woord met jou te deel. Ek hoop jy skakel die res van die week in om te hoor wat ons leiers sê oor leierskap en wat 'n invloed leierskap op hulle lewe gehad het. Sien jy weer môre by Alts for Girls.